Weet jy, ek dink dis die ambiance van die plek en die gevoel wat ons gekry het. Onmiddellik van die plaasgevoel, van die mooi huisies en die dakkies en ag, hy het net ons huis gesteel. Ons het voor by die hekke gestaan en ek het vir Dennis gesê, ek het hierdie gevoel. Dit is waar ons gaan bly. Hier is waar ons gaan bly. En julle is nog, ek bedoel, julle is nog relatief jonk en aktief. Watse raad kan julle veral vir julle tipe ouderdomsgroep en selfs jonger? Watse raad het julle vir hulle om nou al daai kopskuif te maak? Weet jy, vir my gaan dit ook die heel groot ding, nê. Vir my is dit die veiligheid wat jy het. Net om hier binne te kan wees en jy voel jy's veilig en ons kan net gaan stap en vir ons is dit ook eintlik belangrik vir ons ouderdom. Dit is ons klompie mense en jy het net die gevoel van jou mense en jou ouderdom.